Vertel net bietjie vir ons, hoe lank al doen julle thinking tools en vertel dat ons net julle storie hoor van hoe het julle visuele sluitings gebeur. Oom, ons het Desember het ons plaas toe getrek van Walvis Bay af en toe het ons begin homeschool. En toe het ek het laas jaar het ek al of in lockdown het ek al op Facebook gesien van Thinking Tools. En ek het daaroor gelees en gewonder daaroor, maar as mens mos nou in die skool is, ek het nie altyd tyd om. Ek het ook self by die skool gewerk, so ek het nie altyd tyd gehad om dit aan te pak nie. En toe ek nou met die in Januarie toe besluit ek, maar kom ons probeer dit. So ons het nou al van Januarie af het ons begin met Thinking Tools. En dit was laas jaar wat Stefanus nou nog in die skool was, moes ek altyd vir die eksamen moes ek met hom sit en ek moes met hom deur die werk gaan en vir hom vra en vir hom bly vra. Kom weet mos nou, jy drill mos nou half die werk in hom in. En hierdie jaar, ons het Januarie het ons nog bietjie gesukkel. Maar toe hy nou met Thinking Tools begin, nou los ek hom met sy hoofstukke. Hy werk self deur sy hoofstukke. En as hy dan nou vir my sê hy is klaar, dan sê ek ook okay, reg. Nou moet jy vir my maps trek sodat ek kan sien jy verstaan wat jy mee besig is. Dan kyk ek na sy maps, dan kyk ek hoe dit lyk en of hy die werk verstaan of hy begrip het vir dit wat hy nou geleer. En dan kan 'n mens sien hy weet wat hy van praat. Hy verstaan die werk want hy kon 'n prentjie teken daaromtrent die maps. En dan voor die eksamen dan trek ons weer maps. En dan skryf hy sy eksamens as hy nou deur al sy werk is. Maar ek het hierdie eksamen nie met sy toetsreekse, ons het dit nou hierdie week geskryf die wiskunde al. En ek het hom regtig gelos. Hy het nie kom vra nie, hy het self sy toets geskryf. Hy het nie vasgehak nie, waar hy aan die begin baie vasgehak het. So dit gaan baie beter. Ok, goed, en nou baie dankie, maar en julle hoor sy storie, né? En ons het nie voor die tyd gepraat, nee, ek het nie geweet, ek gaan so open soos hierdie nie, nee, so hierdie is nou nie opgesette ding nie, nee. Sê vir my, aan die begin het jy weerstand gehad van hom, gesê het hierdie goede. Hy is nog al 'n bietjie lui, hy bly maar 'n seentjie. Okay, so ja. So ek moet hom aanmoedig, maar as hy vir my gesê, hy is klaar met sy hoofstuk, dan sê ek vir hom, ok, is reg, ek verstaan, jy is klaar, dat jy, ek wil sien, jy verstaan wat jy nou mee bezig was. So trek nou vir my jou maps, dan kan ek kyk. En as ek die maps gesien het, dan kan ek sien, hy het begrip. Ok, wat sy ding, Judy, is 'n selfregulerende leerder? Dit is seker maar 'n kind wat op sy eie leer. Ja, wat besluit, en ek wil dit toch verder druk, want ek hoor, hy is toch nie waar kom wil hê nie, ne? Ek wil hê, hy moet nie maps trek wanneer jy hom vra nie. Hy moet begin en sê, ok, wat doen ek nou, wat is my tree map, verstaan jy? Want hy is eintlik besig om dubbel werk te doen, so hy kan eintlik daai lui mannetjie kan nog luier wees en smarter wees. Deur dadelik te beginne om die map te trek, dan sy mos getrek, en jy sien, nou van die visuele sluiting daar plaas. Jy hoor, so wat ek vir julle sê vandag is, ek het mos twee waarborge in hierdie kursus. Die eerste een is, as jy met thinking tools gaan werk, sal jou punte styg. As jy dit nie doen nie, dan sal daar niks gebeur nie. Ok, en dan wil ek op 'n ander punt klem lê, Judy. Elaine praat met my. Ag, ek is maar net dankbaar. Ons is nou so kwartaal, ons het die derde kwartaal begin van die einde tweede kwartaal om hulle aangesluit. En ons het regtig resultate gesien op 'n enigste vak waar ons nou nie resultate gesien het nie, was Engels gewees. Maar ander vakke het ek regtig meer as 10% in elke vak regtig verbetering gesien. En die groot ding vir my was ook gewees vir haar en vir my, waar ek gewoonlik as ons moes leer gesê het, okay, sy sê, mama kom help my, en nou is het van, sy doen eers haar ding, en dan bring sy haar maps vir my, en dan gaan hy hanteer. So wat sy al bietjie op my doen, is vir my wonderlik. Johannes was op 'n punt gewees waar hy gesê het, nee, maar hy wil nou nie, hy wil nou saam met sy pa gaan poste ry. En toe sê ek, nee, maar dit help, ek kan ons al sien hoe gaan jou punte op, dit is belangrik om nou maar een dag een week op te offer, en ekstra moeite te doen. En hy sien het ook nou nie, maar ek kan sien hoe hy gegroei het, en hoe hy meer onafhanklik sy skoolwerk doen, as wat ek nou die hele tyd op sy skouer moet sit en sê, verstaan jy, verstaan jy, verstaan jy. Ek kan sien, hy het begrip vir dit wat hy leer. Want, ek dink, ek weet nie of hy die maps in sy kop sien as hy daar
As hy besig is om Ja, weer te werk. ek gaan vir jou sê, sy eksamen skryf van krip uit van sy maps af. Ja, dit is seker dan. Ja. Ons gaan definitief, ons gaan gesissie ook volgende jaar bysit, dat sy ook kan. Ja. En dan, ek het vanochtend gesê, hy moet maar vastbuit, hy gaan tot matriek toe. Ons gaan, ja, ons gaan graad 12 toe met hierdie goed. Yes, die wiskunde raak net al hoe lekkerder. Oh, ek kan nie vir julle vertel nie. En makkeliker. Wil jy iets gesê het, Stefanus? Vandaagse klas was eintlik vir my baie lekkerder as wat ek gedink het dit gaan wees.